Right. Right, guys. I'm going to speak in English because I know all Afrikaans people speak English. I'm sad to understand. I shall switch to English, the English language, as soon as the other headsets arrive. I just don't want to deprive anyone of the pleasure of listening to my accented English. Also, native tongue education is supposedly better. So if you are hearing anything in your native tongue, you respond a few milliseconds more quickly, and that's why the university and other people, so everyone around the world, feels that it's important to get your education in your native tongue. Listen, I worked hard on the web this weekend. It's working perfectly, except for one tiny little glitch, and that is that at the moment you can only visit the front page. So, I promise, I was working until up to this class started to get it to go to other pages, but I know what the mistake is. I'll fix it, I promise. And everything is there. And the forum is not switched on, but we can basically start working this using this website. Plus, let's just get rid of a few things here. That's not important. Okay, just want to close up a few things here. See, I was working on a website, all kinds of horrible stuff. Web, that's fine. So we really want to, okay, right, more headsets. Yes. I missed Thursday's practical and Friday's class. Is there anywhere I can catch up on that? Yes, you can watch the YouTube video. You can watch the YouTube video for the class, and then start to catch up on the next stuff. But it won't be difficult. Okay, good. That's good. You'll survive. Okay, right. So, guys, in the future, this week, you have to come really, really early. Okay, I come really early to get a headset. That means you may have to skip out of your previous class on Wednesday and be here at 7:30. That's almost 6 even on Friday, right? These people are not English. They're all liars. Where are you going? Right. One lucky guy can. Okay, right. This is not a disaster. I'll switch to English as soon as all these customers are satisfied. But I'll switch to Afrikaans, but I'll stick to English for now. Which is a good thing in any case, because I still need to finish up Friday's lecture. See, you didn't miss all of it. You're not getting the last part. And we were talking about the fact that in the computer, everything is represented as a binary string or binary number. All the data is just zeros and ones. We learned how to do binary, convert decimal to binary and binary to decimal, and we learned, very importantly, how to represent negative numbers. So if you talk about negative numbers, we use a scheme called 2's complement. But really important, if you do this, you must limit the number of bits.
Otherwise, 2's complement doesn't work. It's always within a fixed number of bits. I mean, the reason is that if this is a 32-bit number, I can't look at this last bit. I mean, I don't see the last bit. There are still lots of bits that are not shown to me. So if I just tell you that this is a 32-bit number, the bottom 16 bits, you don't know if this is a positive number or a negative number. You simply don't know. It can be either. Because it depends on these missing bits, which makes me think of a brilliant little test question, but I may not be asking that. By the way, the website has sample questions for the test. The first test, if you write it on March 6th. Right, so we're using 2's complement. We always know how many bits there are, which means we can represent a certain spectrum, a certain range of numbers. 0 is in the middle, and to the left of 0 are all the positive numbers, which are up on this side, and to the left of 0 are all the negative numbers, which are down on this table. What happens if we count? Every time we count, we add 1 to the previous binary number, and we count upwards. I showed you how to count, but I'm trying to be faster, go faster, so I'm not going to show you again. But there is a small problem. Usually, addition works fine. Counting works fine. So if you add up two numbers, no issue. Even if one is negative, you can just add up in the usual way. 1 plus 0 is 1, 0 plus 0 is 0, 1 plus 1 plus 0 is 0, carry 1, and so on. Adding positive and negative numbers, perfect. Adding two large positive numbers, not always perfect. I'm adding plus 32,767 and 2, and the answer I get is this 16-bit number, which is minus 32,000. This is called overflow. What happened was I added up all my ones and zeros, and right here at the end I had a carry. But there's nothing to carry it into. These are 16-bit numbers. They don't go any further. I had to throw the carry away. And I ended up with a negative number. So, and that's fine. If we have a limited number of bits, we can only represent so many numbers. And we must just be aware, if we add two numbers, it's possible that they're too large to represent in 16 bits or 8 bits or 32 bits, however many, and that we may have an overflow. And the answer we get may not be the right answer. We have to check for these kinds of things. Now, it's really inconvenient because you may actually want to add 32,000 and to whatever often. I mean, that sounds like a reasonable sum. But if we extend this to 32 bits, now we're talking about numbers like 4 billion. And you don't often need to do calculations with those. Some languages have overflow detection. They check if you may have an overflow, and they cause an error in the program, a runtime error, to tell you that you've overflowed. Some languages don't do that. In fact, Java does it, but C, the language that the engineers are learning, does not do overflow detection. And then you can just carry on and working with minus 32,000 without knowing what's really happened. This is Guys, just for future reference, please don't give me your landlets, give me only student cards, and then you can give me your student card, and you go ahead, you help yourself with it, kind of exactly what you need. This will become smoother once you get the idea, but don't give landlets because they all tangled up. Look, it's a big mess here, but then I'll have to untangle. Okay. It's much easier just to do student cards. In fact, do you guys prefer to sit here, or do you want to sit somewhere else? Okay. But, okay. I can speak loudly. Oh. And you guys in future, everyone, don't sit here, just so that I have enough space if I want to spread out all the student cards at the end. So you can just run along, pick your student card, and throw the
next it in the bin and go to the next task. Don't take the wrong steaming card. Don't do that. Or if you do, pick someone attractive. It's not right. Okay. So now I'm going to switch to Afrikaans. Hier is obviously 'n rekenwetenskaplike, ek is baie ingenieur, maar hierdie is nie 'n gedeelte ons weet van by het geslaag en skape getel 1, 2, 3 tot by 32.767. Die grootste getal is wat ons positief met 2's komplement en 16 busse kan voorstel. En toe hy nog een skaap bytel, toe gaan oor na minus 32.768 en hy het wakker geword. So dit was detection dat daar oorvloei was. Hy het opgemerk dat daar oorvloei was. En toe weer gaan val. Okay. Wat gaan hier aan? Laaste deeltjie van Vrydag se lesing waarby ek nie uitgekom het nie, is dat hierdie slide se titel is bitwhacking, want dit is nie regtig 'n term wat ons baie gebruik nie, maar hierdie operasies gebruik ek ontsettend baie. Elke dag van my lewe gebruik ek sulke operasies, dit is belangrik. Dis die operasies wat ons op busse uitvoer, so dink aan so 16 bus getal. Ons het al geleer dat ons kan optel, ons kan dit negeer, ons kan die teken verander, ons kan hulle convert na desimaal toe, wat jy nie gewoon op die rekenaar doen nie, doen dit outomaties. Maar hier is nog operasies wat jy op so 'n bus string kan toepas. En die eerste ene is negation, negering. So bitwise not, dit word net not genoem. En dit flip net al die bits van X. So dis amper soos om die negatiewe van 'n getal te bereken, behalwe as ons 2 komplement doen, flip ons al die bits en ons tel 1 by. Nou gaan ons nie bytel nie. Die not operasie flip net al die bits. En dit word geskryf met so 'n tilde tekentjie. So squiggly man. Links shift links bo op jou rekenaar. Dan kan ons die add vat van 2 busstringe. En ons skryf dit met 1 so ampersand. Ons gaan nou 'n voorbeeld wat ons gaan onmiddellik 'n voorbeeld sien daarvan. So bitwise not is maklik. Daar heel bo is die getal 43 in 1 2 3 4 5 6 7 8 32 busse. Daar's 43 se voorstelling. Dit is meestal nulle en aan die einde is dit 00 10 1011. En as ek dit negeer, as ek dit negate, dan raak dit ek kan my muis op die skerm kry. Al die nulle raak 1, al die 1 raak nulle. So elke bus flip net. Is flip Afrikaans woord? Ja, dit is nou. Okay, right. So dis negering. Bitwise AND vat ek 2 getalle, dis net soos plus, dis 'n binêre operasie op 2 operande. En die AND van 2 dit is moeilik, daar's nie afsit. Die AND van 2 getalle, as dit 2 nulle is dit 'n 0. 'n 0 en 'n 1 en 'n 0 is ook 'n 0. 'n 0 en 'n 1 is ook 'n 0 en net 'n 1 en 'n 1 gee vir my 1. So die AND van 2 busstringe, ek merk nulle oral, behalwe in die plekke waar albei die busse 'n 1 het. Die eerste een en die tweede een moet 'n 1 wees of my 1 bus in die resultate gee. Of kan jy dink dit is dieselfde, net soos basies soos ons praat, of die een of die ander van die operande moet 'n 1 hê om my 1 te gee, anders is dit 'n 0. So 0 en 0 is 0. 1 en 0 is 1. Een van hulle het 1 gehad, of die een of die ander, of die eerste of die tweede. 0 of 1 is 1 en 1 of 1 is ook 1. Dan is daar exclusive or, eksklusiewe of, en dit werk amper identies dieselfde behalwe in daai laaste geval. As al twee 1 is, dan raak dit 'n 0 aan die resultaat. Dis eksklusiewe or. Een van hulle moet eksklusief 1 wees en die ander een moet eksklusief 0 wees om vir my 1 te gee, maar hulle mag nie al twee nulle wees nie, hulle mag nie al twee 1 wees nie. So ek kry net 'n 1 as daar een van die twee was wat 'n 1 is. Watter of gebruik ons in die spreektaal? Wil jy tee of koffie?
Okay? Dis eintlik eksklusiewe of, want my idee, my bedoeling is nie dat jy vra albei asseblief nie. Okay? Maar gewoonlik, soms beteken die spreektaal of inklusiewe of. So jy kan, as jy maandag of dinsdag opdaag, dan sal iets gebeur, maar jy kan maandag en dinsdag opdaag. Ek elimineer nie die moontlikheid dat jy altyd daar opdaag nie. Moet jy daardie perde, wat goed genoeg, ek seker as naam nog dit so hoog staan, dat lekker mense daar aan opsteek. Dit is nie plat sit nie. Net door die banke, so agter jou uit, dit iemand raak steek nie. Dis lay daar in the forward, put it forward. Excellent. That's a beautiful, I love it. Uitstekend. Het lijkt net dat iemand aan mekaar een hand op het, maar ek aan mekaar geweet om te stop vir 'n vraag. Okay, right, so dis 4 operasies wat ons nou geleer het. Negering, wat ons met so tilde skryf, bitwise and, bitwyse en, wat ons met ampersand skryf, soos en tekenkie. Bitwise or, wat ons gewoonlik met 'n vertikale bar skryf, vertikale streepie skryf, en eksklusiewe of, wat ons met so 'n karrei skryf, 'n kappie, Afrikaans. Afrikaans woord is kappie, Engels woord carrei. En dan zijn die laaste 3 operasies, waar ons die busse van 'n busstring vat, en links en rechts skuif. So, daar's iets wat genoem word left shift. Ek vat een van die getal en ek stoot net al sy busse na links. Maar dit is 'n binêre operasie. So aan die linkerkant, daai 43 is die busstring wat ek wil skuif, en dan kleiner as 3. Die tweede operasie, die 3 aan die regterkant, sê my, hoeveel busse wil jy dit aanskuif? So 43 left shift 3. Julle kan sien daardie, wat ek op die skerm wys, dan kan die mense op YouTube het ook sien. Daardie een het 3 plekke aangeskuif, hy sit nou daar. En daardie een het ook 3 plekke aangesit, hy sit nou daar. 0 het 3 plekke aangeskuif, hy sit daar. 1 het 3 plekke aangeskuif, hy sit daar. 0, 1, 0, 1. So hier is nog dieselfde busstring as van tevore, behalwe dat elke bus het 3 posisies aangeskuif. Daar 3 nulle onder ingekom, en daar het 3 nulle bo uitgeval. Daar kom altyd nulle in. Hier is daar 'n voorbeeld waar 3 nulle onder ingekom het, en 3 ene het bo uitgeval. En kom ons kyk gou, wat het gebeur met die getalle wat voorgestel word deur hierdie operasies? 43 left shift 3 geef my hierdie busstring, en as ek dit vertaal na desimaal, kry ek 344. En toevallig weet ek dat, laat ek net op skerm kry, toevallig weet ek dat 43 maal met 8 is 344. So, toe ek met 3 geleft shift het, ek sê maar daar is nie maar Afrikaanse term daarvoor nie, het ek eintlik met 8 gemaal. So ek het met 3 geleft shift, 2 3 mag 3 is 8, so dit was eintlik soos om met 8 te maal. En as ek het 5 geleft shift het, 2 3 mag 5 is 32, so dis soos om met 32 te maal. En dieselfde as dit 'n negatiewe getal was. Ons moet net versigtig wees. Dit kan wees dat daar ergens in die getalle 1 is, wat ek left shift totdat hy in die heel laaste posisie kom, in die teken van die getalposisie. Daar die heel linkerste bus sê gewoonlik vir my wat die teken is. So dit kan wees dat met 'n positiewe getal begin, en om so baie left shift dat hy 1 aan sy linkerkant kry, en nou is hy negatief. So ek kan 'n positiewe getal vat, en hom in 'n negatiewe getal verander met left shift. En dit maak heeltemal sin, want ons het gesê dat ons kan net soveel getalle stoor in 16 busse. As ek 'n getal vat wat positief is en ek maal hom met 'n ander getal, en die antwoord is te groot om voor te stel in 16 busse, gaan ek 'n negatiewe getal kry. Ek gaan soos die skape omrek. So dit maak heeltemal sin.
Okay. Ek wil net seker maak dat my desktop aangeskakel is, almal by die huis. So kom ons maak net seker daarvan. Dit lyk nie regtig so nie. Is dit aan? O aarde. Okay. Maar ek het dit aangeskakel. So. Kom maar wat, as jy weer by die huis kyk, sê jy ten minste my stem hoor. Right shift is dieselfde storie. Ek skuif busse na regs. So weer eens kom daar nulle in en dan die laaste paar busse val uit. En dit is soos om met 8 te deel of 2 tot 1 te deel as die N is wat ek langs skuif. En ons moet versigtig wees want as daar 'n negatiewe getal is Java slim genoeg om vir my negatiewe busse bo in te sit. So, as daar 'n 1 is, heel links, dan sal hy nie soos van tevore 'n 0 daar indruk nie. Hy sal 1 daar indruk. Hy sit 1 in. Maar jy moet baie versigtig wees, want dit is nie dieselfde as om 8 te deel nou nie. Vir die positiewe getal 43, ek het hom na regs geskuif, ek kry plus 5, dis dieselfde as om met 8 te deel. Maar vir negatiewe getalle, breek hierdie idee. Minus 43 gedeel deur 8 is minus 5, maar as ek net reg shift, kry ek minus 6. So mens moet baie versigtig wees, want dit werk nie presies lekker nie. Dus die beste idee is om nooit links shift en regs shift te gebruik vir deling nie. Wel, om nooit regs shift te gebruik vir deling nie. Maar links shift vir vermenigvuldiging werk goed, tensy daar 'n overflow gaan wees. En daar kan enige tyd 'n overflow wees, selfs al maal jy, gebruik jy 'n maaloperasie. So, jy moet 'n bietjie versigtig wees. Waarom moet ons enigstens leer van hierdie ene wille? Ek beloof jy gaan dit baie gebruik. Yes. Takia. Takia. Is that right? Is that right? Always divided by 8 and that's a corresponding to the... No, I'm sorry, I didn't make that clear. Dit hang af van daardie 3. So 2 tot die 3 is 2 tot die mag 3 is 8. Dit is waarom dit is soos om met 8 te deel. Maar as dit 4 was, left shift 4 is dieselfde as om met 16 te maal. Right shift 4 is dieselfde as om met 16 te deel. Ek sê dieselfde, maar ek wil net vir julle vertel, jy moet versigtig wees want dit is nie altyd dieselfde nie. Okay. Waarom moet ons enigstens hiervan leer? Ek beloof jy gaan dit elke dag gebruik as jy goed gaan leer. Bus operasies is net eenvoudig deel van programmering. Maar in die ou dae was dit absoluut essensieel. Jy kon nie programmeer sonder busse doen. Want in die ou dae dit hoe die nuutste rekenaars gelyk het. Daar was 'n konsole waar jy gesit het. Jy weet dit? Dis lugverkoeling so. Kan jy nou nie warm maak. Sorry. Dis lugverkoeling so speak fyn. En praat hard, so ek wil nie ander mense steur nie. In die ou dae het jou rekenaar so gelyk. Ek weet dit is al belangrik ou dae nie, maar ek sal nou ek sal net vinnig vir julle vertel. Dit is 'n BDP8, baie gevorderde rekenaar. Jy was baie opgewonde as jy so as jy 'n departement so ene gekoop het, miljoene rande. En as jy wou programmeer, het jy voor hom gesit en jy het jou instruksies karakter vir karakter ingelaai in die rekenaar. En hoe jy dit gedoen het, was om hierdie knoppies hieronder op en af te skakel, na die bitstring wat jy wil invoer volgende. En dan het jy 'n knoppie gedruk. Gee my 'n sekonde. Ek kan nie lekker die sien nie. Ek kan nie na die knoppie sien nie. Maar dan het jy hierdie knoppies gedruk, gekabbel so, en dan het hy daar een karakter gelaai in die geheue. Daar was nie 'n skerm nie. Daar's niks van skermgoeders nie. Alles was net flippy bits, laai. Flippy volgende instruksie, laai. Volgende instruksie, laai. Volgende instruksie, laai. Daar is 1, 2, 3, 4, 5, 6 maal 3, 18 busse in hierdie rekenaar. Wat is dit is geleer? Dit is net 1, 2, 3, 4. Dit was net 12 busse ja. In die rekenaar wat jy kon flip, so dit was 12 busgetalle. Hulle is so gekleur met deur net so dat ek vinnig kan sien waar hulle is, die kleure beteken niks.
maar was 12 van hulle waarmee jy instruksies kon invoer. En die volgende ding wat jy van jou program gesien het, is as jy hom uitgevoer het, het hy op die printer uitgedruk. En daar jy sien wat die afvoer was van jou program, hello world. Maar jy kon op geen stadium kon jy sien of jy program reg ingevoer het nie. Miskien het jy 'n fout gemaak met een bus ergens in die middel van jou program. En dan moes jy op die printer gaan sien, daar staan Java compile syntax error. You forgot the semicolon of wat ook al. En jy hoef nie weer die hele program in te voer nie. Jy kon daarom sê, ek kan sien dat dit die 5de instruksie was. Gaan naar versie 5 toe, check, voer die rechtgene in, check, en dan kon jy program werk. Dit is nie te lang gelede nie, 50 jaar. Dis al. Nou, ek het toe binnekort na dit het dinge verander, verbeter en mense meer gevorderde rekenaars gehad. En selfs die tyd dat hierdie rekenaar uitgekom het, was daar al beter maniere beskikbaar om dinge in te voer. Maar dit is basies een van die dinge wat ons hier gedoen het, selfs in Stellenbosch, het ons so gewerk. Okay. So dis die einde van Vrydagse lesing. En nou moet ons soort van begin met vandagse lesing. Maar ek weet nie of ek gaan nie. Dalk sal ek, ons kyk gewees. So, ek wil deur al hierdie slides werk, want dit help tussen die boek en dit is 'n goeie ding as jy daardeur werk. Maar hierdie gaan baie vinnig wees, want ons het dit al eintlik in die tutoriaal gedoen donderdag. So hierdie klein hoofstukkie se naam is my eerste program. Dis nie regtig waar ons vandag gepraat nie, maar kom ons gaan net vinnig deur. Daar's 'n koppie Java, almal kan dit geniet. Ja. Eerste programmeerder in die wêreld, in geskiedenis, was vroulik. Sy het gewerk op 'n masjien wat nie bestaan het nie. Dit basis amper, dit sou so gelyk het as dit wel bestaan het, maar dit het nie bestaan nie, want die ou se geld het opgeraak, hy kon dit nooit bou nie. So dat was Charles Babbage. En hy het dit gemaak wat genoem word die Analytic Engine, analytiese masjien. En dit was basies 'n rekenaar, dit was baie kragtig eintlik. Dit is vergelykbaar met wat ons nie vandag gebruik nie, maar dieselfde idees gehad as vandag. En hierdie dame het ons soort van bygestaan, sy het baie gehelp, sy was Lord Byron se dogter. Eintlik was sy amper heeltemal mal. Wat die goeie weerspieëling is op vroulike programmeerders nie, maar sy was nie lekker nie. Sy het gedink sy is die briljantste persoon wat nog ooit geleef het. Mense beledig ensovoorts. Maar in ieder geval, sy moet kwalifiseer as eerste vroulike programmeerder. Die waarheid is egter dat die tweede programmeerder in die geskiedenis was basies amper ook vroulik. Ek bedoel, sy was 'n vrou heeltemal, maar ons moet versigtig wees oor hoe ons programmeerders stel. So daar was hierdie dame, sy het gewerk by in die vloot, hulle het gehelp om die eerste rekenaar te bou. Sy was een van die heel eerste programmeerders. Okay, so skynbaar is vrouens baie gretig om te programmeer en beheer te wees sulke goeders. Die idee van hierdie slide is dat ons wil 'n program skryf. Sê maar ons wil simulate the motion of a system of n heavenly bodies subject to Newton's law. Well, dit kan net nogal cool wees om 'n klein modelletjie te bou van die sonnestelsel met al die planeetjies wat rondgaan, die bane en te kyk wat gebeur met 'n asteroïde, waar moet hulle wees om die aarde te tref. Dit is dalk nie heeltemal cool nie, maar dit is interessant is om so iets te skryf. Maar dit is eintlik baie moeilik, dit is nie so 'n maklike probleem. So die eerste vraag is daar iets wat dit reeds doen? En gelukkig in die geval van 'n sonnestelseltjie is daar pakkette waarmee jy dit kan simuleer. Maar gestel daar was nie, dan moes ons self een skryf. Dis nie moeilik nie. Julle neem, wie van julle neem fisika? Okay, so as jy nie self fisika neem, kan jy vir daardie mense vra, hoe werk gravitasiekrag, wat is die reëls? Dis nie eens baie moeilik om op te kyk op Wikipedia nie. Ek weet nie waarom hulle fisika neem.
En jy kan dit self implementeer. Jy kan selfs op programme skryf. Daar's 'n ander vraag eintlik. Eintlik is daar 'n vraag voor daardie tweede vraag, die eerste vraag. En dit is, kan die rekenaar enigstens doen wat ek wil doen? Is dit moontlik vir 'n rekenaar om 'n akkurate simulasie te bou van die sonnestelsel? Wel, ons weet dis waar, want NASA het sulke simulasies. Hulle stuur satelliete reg oor die sonnestelsel en nie satelliete nie. Goed. Voyager, hulle stuur dinge na Mars toe. Hierdie is nie satelliete nie. Satelliete bly is in 'n wentelbaan om een liggaam. Okay, right. So, dit gaan te lank vat. Ons kan nie deur al hierdie crap lees nie. Maar die bottom line is, hoekom is dit nie daar nie? Dit kom met volgende. Jammer, my fout. Kom nou. Dit is nou verskuif. Okay. So, ons het 'n taal nodig om met die rekenaar te praat. Het is baie belangrik dat hierdie taal ondubbelsinnig is. Ons kan nie iets vir die rekenaar sê wat die rekenaar gaan verwar nie. Jy moet presies weet wat ons wil doen. So, daar is 'n paar opskrifte wat uit regte koerante kom. Kids make nutritious snacks. Dubbelsinnig, duidelik. As jy kannibaal is nie, okay? Red tape holds up new bridge. O aarde, okay? Police squad helps dog bite victim. So kom ek lees dit net twee keer. Police squad helps dog bite victim, of police squad helps dog bite victim. Local high school dropouts cut in half. Oh no. So, daar's 'n hele paar, daar's goeie sulke goeders soos when he knocked at the front door, the landlady came down in her nightgown and opened it for him. When the plane crashed, the wing crashed into the fuselage and trapped the pilot's head. This had to be removed before he could be rescued. En kom ons, wat van nog? So 'n regte teken wat nog steeds sover ek weet bestaan, is dat, jy weet almal buitekant Stellenbosch is daar Technopark, hierdie basies tegnologiepark waar 'n klomp maatskappye is, met 'n klomp van ons studente in diens neem. En hulle is baie lank en ek dink is nog steeds daar 'n bord gehad by die ingang wat sê only dogs on leashes allowed. Okay, so wat beteken dit? Mag daar mense ingaan? Nee, only dogs on leashes allowed. So selfs al is werk in die tegnologieveld, moet jy versigtig wees, want so is vir ons 'n bietjie snaaks, maar as ons enigiets skryf vir die rekenaar wat hulsinne is, kan hy misverstaan, kan hy doen wat ons nie wil hê nie. Maar daar's 'n trade-off. Ons wil nie lae-vlak masjinkode skryf nie. Ons wil op die hoë vlak met die rekenaar kommunikeer. Ideaal wil ek vir die rekenaar sê, skryf my 'n program wat die sterrestelsel simuleer. Ek wil net met die rekenaar kan praat. En vir 'n baie lang tyd was dit een van die doelwitte van kunsmatige intelligensie, AI. Hulle wou 'n rekenaarstelsel ontwikkel wat na jou stem kan luister, dis nie die moeilike deel nie, kan verstaan wat jy sê, en dan vir jou 'n program kan skryf wat outomaties vir jou doen. So, dit was genoem automatic, something automatic programming. En hulle wou so 'n stelsel ontwerp, maar dit is net te moeilik, tensy jy in 'n sekere vooraf geformuleerde taal praat. En dit is baie natuurlik vir mense om in 'n spesifieke taal te praat. Maar ek bedoel, dit is tog tot 'n mate moontlik, né? Nee? So ek het nie nou 'n mikrofoon aangeskakel nie en ek is te lui om dit nou te doen. So net die mense voor sal kan hoor. Maar ek kan met my foon praat. Julle kan met julle fone ook praat, né? Nee? Okay, Google, wake me up in 20 minutes. Can't reach Google at the moment.
waar gaan stop aan? Okay Google. Okay Google. No, altyd op werk. Wake me up in 10 minutes. Ek het nog baie gedoen nie. Ek het al 10 minute staan weer. Okay, ek gaan nie langer doen. So ek het nie nou internet hier nie, ek weet nie waar my 14 nie, wat ek al nie werk nie. Maar as ek gehad het, sou dit my stem herken. Maar baie beperk. Ek kan nie sê, gee, I'd really like to take a nap for 10 minutes. Why did you set the alarm? Dit gaan nie werk nie. Google is nie slim genoeg, die foon, is nie slim genoeg om dit op te tel nie. En outomatiese programmering het nooit regtig kos gevat nie. So ons praat nie deesdae met ons rekenaars nie. Ons tik ons programme. So ons het 'n taal nodig. Ons wil een of ander hoëvlak taal hê wat ons maklik kan gebruik. Ons wil nie laagvlak programmeer nie. Ons wil nie busse flip vir die konsole nie. Maar dit moet ook baie beslis ondubbelsinnig wees. Ons moet presies weet wat ons doen. So ons gebruik hierdie taal, ding se naam is Java. Baie mense gebruik dit. Dit is basies ontwerp deur hierdie oom en 'n klomp mense saam met hom gewerk daaraan by 'n maatskappy genaamd Sun. Dis eintlik ontwerp vir geïmbedeerde stelsels, embedded systems. Ingebedde stelsels. Soos horlosies, wasmasjiene, switches, selfone. Toepassings waar jy 'n klein stukkie gereedskap het wat beperkte hardeware het, nie baie geheue nie, nie 'n vinnige prosesor nie, en jy wil daarop programmeer. So dit was die oorspronklike idee van Java. Maar nou, deesdae gebruik ons dit oral. En oral beteken byvoorbeeld op Mars, op die Mars rover. In mediese toeriste, in supercomputing, in eerste jaar programmering, baie dinge werk met Java. Okidoki. Okay, kom ons skip hierdie slides. Blablabla. Daar is baie ander tale. Hoeveel programmeertale is daar wat ons eintlik vir julle kon leer? Wel, daar's rowweg so 8000 programmeertale, waarvan daar omtrent 4000 aktief gebruik word. Die ander 4000 word eintlik bietjie selder gebruik. Die geneers in C++ is 'n waaslike taal. Dit is regtig aklig, gemaak deur hierdie man, Ernest Trustrup. Geen C# is Microsoft se weergawe van Java. Perl, soort van 'n hackertaaltjie. Command line taal. Python is deze baie gewild en ek dink julle gaan dit leer as nie al weet begin dit nie. Ruby is die Japaneese taal. Die Japaneese staat so goed en Ruby is 'n staatse taal. Maar dit is skynbaar baie gewild, so baie mense gebruik dit. MATLAB was nie eers programmeertaal nie, maar dit het nou ontwikkel en jy kan programmeer in MATLAB. So, stel dit maar. Fortran was een van die heel eerste programmeertale. 1955, 1958 is dit ontwerp. Dit staan vir Formula Translation en is eers gemaak vir wetenskaplike toepassings. So jy kan 'n soort van formules skryf in Fortran. Maar dit word nog steeds ontsettend gebruik. Want dit is 'n fantastiese vertaler en dit voer ontsettend vinnig uit. So Fortran word nog steeds gebruik vir dinge soos 'n simulasie van die sterrestelsel. Dis die ideale taal om dit te skryf. Fortran het ek absoluut nog nooit ooit van gehoor. Baie van die tale wat ek goed ken is nie eens op daardie lysie nie. Daar's regtig duisende van hulle. Hier is die deeltjie van Java wat ons gaan leer. So ek is seker ons gaan 'n paar goedjies leer wat nie op hierdie skerm is nie. Maar dit is amper alles wat ons geleer het in die hele kursus. Daar's amper die tyd is amper om, maar môre, Woensdag ten minste, sal ons begin kyk na hierdie built-in types. En ook na hierdie system boxie. En Vrydag sal ons al met hierdie volgende boxie begin. Maar ons gaan basies hierdie hele skerm dek in hierdie kursus. Ja, hou aan, daar's nog baie tyd. Ons het laat begin. Ek gaan tot op die nippertjie. Okay. Vinnig, create, compile, execute. Jy skryf jou program in een of ander teksredigeerder. Gedit of een of ander program. Ons het presies hierdie program geskryf laas donderdag. Dan moet jy dit compile. So die prompt lyk anderste, maar Java C, jou programnaam. Dan moet jy dit uitvoer. So jy sê net Java C hello world sonder enige uitbreiding aan die einde. Dink het my gesê dat baie mense 'n bietjie verward was oor
wat 'n uitbreiding is. En dit is omdat julle in die 90 jare gebore is, julle het nooit geleer van DOS nie. Die vorige Microsoft produk voor Windows, baie gewild, baie groot, en dit het iets gebruik wat genoem word 'n extension, en dan kom dit al van voor DOS af, maar dis hierdie deeltjie aan die einde, wat jy sê, wat het tipe erg is. Hierdie leesnaam is helloworld.java. Ek kan dit enigiets noem. Ek hoef nie .java aan die einde te sit nie. Maar ons het net hierdie konvensie, dat ons sit 'n klein agtervoegsel aan elke program, of elke layer, soos Hello World, om te sê wat 'n tipe layer dit is. En maak die lewe vir ons baie makliker, om te weet dat, okay, hierdie is Java bronkode. En as daar class agterna staan, is dit Java bytecode, wat die rekenaar kan verstaan en uitvoer. En as ons in C programmeer het, soos gesê, .C, of .ruby, of wat ook al. Okay, kom ons stop hier, en ons praat Woensdag weer. En die website sal vandag werk.